Goeiemôre julle, baie baie welkom by hierdie week se Inspireer. Ons praat oor dapperheid hierdie week. Nou, het jy al ooit vuil gevoel? Nou praat ek nie van fisies vuil nie. Ek dink ons almal het al wel vuil geraak aan die buitekant. Maar het jy al vuil gevoel as jy byvoorbeeld in die geselskap is van 'n klomp mense wat dalk verskriklike vuil taal gebruik of sleg praat oor iemand en jy het niks gesê nie? Ek dink dit is baie normaal om partykeer so te voel. Hoekom? Ons voel partykeer vuil want ons weet dat ons nie noodwendig reg opgetree het nie, maar dat ons verkeerd opgetree het. Die feit van die saak is dat vuilheid is die teenoorgestelde van dit wat skoon is. Natuurlik. En wanneer dit kom by sonde, dan sonde by definisie is iets wat vuil is. Dis iets wat ons weet verkeerd is. En as dit dan kom by God, nê, nee, en ons moet in God se geselskap en in sy teenwoordigheid inbeweeg, voel ons dikwels ons kan nie. Inteendeel, ons kruip weg of ons hou daai aspek van ons lewens terug en wil nie hê hy moet dit sien nie. Juis omdat ons nie goed genoeg voel nie of vuil voel of nie skoon genoeg voel nie. En in 'n sin maak dit ons lafhartig. Lafhartig om uit te tree in die lig in. Hebreërs 4 vers 14 tot 16 in die Boodskap sê dit baie mooi. Dit sê: "Ons bely dat ons God vertrou en daaraan moet ons met albei hande styf vashou. Ons het baie goeie rede om dit te doen. Jesus, die seun van God, is ons groot hoëpriester wat tot by God self gegaan het. Hy sal ons saak by God behartig. Hy is nie iemand wat niks van ons weet en daarom nie simpatie met ons swakhede sal hê nie. Nee. Hy het al dieselfde pad as ons geloop en is deur dieselfde versoekings as ons, met die verskil dat hy nie eenmaal 'n fout gemaak het nie. Ons hoef dus nie bang te wees of te wonder of ons na God toe mag gaan nie. Ons kan maar gaan, want God sal baie goed wees vir ons. Wanneer ons dit nodig het, sal God vir ons meer gee as wat ons verdien en ons met sy liefde omvou." En daai stukkie waar hy sê moenie bang wees nie, is die woord confidence of vrymoedigheid. Dat ek en jy kan met vrymoedigheid na God toe gaan, al voel ons vuil, al voel ons ons het die verkeerde dinge gedoen. Ons kan na hom toe gaan. Hoekom? Want hy weet waardeur ons gaan. Hy weet hoe ons voel. Hy weet alles van ons en hy was die perfekte offer gewees. Hy is die rede hoekom ons, en ek hou van daai woordjie, Godfidence kan hê, nê. Nee, dis om God te hê en confidence in nie myself nie en my eie skoonheid nie, maar in sy skoonheid en in sy grootheid. Ek hoop jy het 'n lekker dag verder.